Nou, die laaste ruk, het ons, die laaste twee sonde het ek gepraat, onder andere, die eerste sonde het gepraat oor die Esther vrou en die Jezebel vrou. In verlede week het ek gepraat oor die man na Godse hart. En ek gaan nou, as julle my nog sal toelaat, ek hoop dit seën julle, want ek kom achter en ek sien het met baie mense, met baie dinge wat ek op 'n daaglikse basis te doen kry, vra wat ek kry, mense wat met my praat, sien ek dat daar is issues in baie huishoudings, daar is issues in baie huwelike, daar is probleme, daar is dinge, en die enigste ding wat ek kan raak sien is dat mense optree buitekant Godse woord, en dit is hoekom dinge so gaan in hulle lewens, en daarom het ek in my hart gevoel en die Here op my hart gelê om hierdie reeks te doen oor verhoudings en oor man en vrou spesifiek, veral die huwelik, veral die huishouding, veral die, en ek gaan, as die Here my toelaat en die Here wil, volgende week gaan ek bietjie praat oor kinders. En dan gaan ek bietjie praat oor die tug van kinders. En ek weet my maag gaan vir my baie kwaad wees, dat ek gaan 'n housepipe saambring. So, maar in elk geval, maar nou nie volgende week, volgende week gaan ek spesifiek praat met die kinders, so jong mense, julle beter hier wees. So, as jy nog in jou ma's huis bly, moet jy sorg dat jy hier so is. En al is jy getroud, jy is nooit te uit vir 'n pak slaan nie. Alright, so, prys die Here. Maar vandag wil ek uitsluitlik bietjie praat oor Godse voorgeskrewe orde, aan mans en vrouens en die huwelik. Hoor mooi, Godse voorgeskrewe orde aan mans en vroue en die huwelik. So ek wil bietjie vandag gaan kyk die verhouding tussen man en vrou binne die huwelik. En ek wil bietjie gaan kyk, wat sê Godse woord, hoe moet ons mekaar hanteer in die huwelik? Hoe moet man en vrou mekaar hanteer? Wat verwag God van mekaar? Vanmorgen wil ek bietjie praat met Godse voorgeskrewe orde aan mans en vrouens in die huwelik. En ek wil ons bietjie gaan lees, as jy jou Bybel het, maak hom op, daar is in Efesiërs hoofstuk 5. Mans en vroue, julle moet luister, en as jy ongetroud is, is nog nie getroud nie, luister ook vandag, dit is ook bedoel vir jou. Want onthou, hierdie lewenslesse wat jy vandag leer, hierdie goed wat jy vandag gaan hoor, gaan jy eendag in jou eie huwelik ook toepas. So hierdie is huweliksraad, dit is hoe moet 'n man en 'n vrou mekaar hanteer. Moet nie denk, jy gaan nie trou nie, jy gaan nie enige man kry of 'n vrou kry, en dan gaan die spuitjies die vandag geluister nie. As jy dan na my toe kom, pastoor, ons het berading, dan sê ek, nee, onthou die dag, jy het nie geluister nie. So, luister mooi vandag, hoor. Weet jy wat, jylle kry vandag 'n gratis beradingssessie, prys die Here. Hierna sê ons nie my huweliksprobleme in die gemeente nie, prys die Here. Efesiërs hoofstuk 5 vanaf vers 22. Vrouwe, wees aan julle eie mans onderdanig, soos aan die Here. Onderstreep daai woorde vir jou, soos aan die Here. Luister mooi, vrouwe, wees aan julle eie mans onderdanig, soos aan die Here. Wat sê hy eerste? Vrouwe, jy moet aan jou man onderdanig wees, soos wat jy aan die Here onderdanig is. Ek is aan onderdanig aan geen man nie. Ne? Jy is een Jezebel man. Vers 23. Ek sal dit uitsnit die DVD uit. Vers 23. Want die man is die hoof van die vrou, soos Christus ook die hoof is van die gemeente. En hy is die verlosser van die liggaam. Ek wil net mooi oplet die vergelyking wat hy die hele tyd tref tussen Christus en die gemeente. Hy beskryf die verhouding tussen man en vrou soos 'n verhouding tussen Christus en sy gemeente, sy kinders. Vers 24, maar soos die gemeente aan Christus onderdanig is, so moet die vroue dit ook in alles aan hulle eie mans wees. Party tannies like nie hierdie nie. Vers 25, manne, julle moet julle eie vroue lief hê, nie die buurman se vrou nie. Julle moet julle eie vroue lief hê, soos Christus ook die gemeente lief gehad het, en homself daarvoor oorgegee het. Ja, hierdie is diep, ouwens. Om dit te heilig, nadat hy het gereinig het met die waterbad, deur die woord. Sodat hy die gemeente voor hom kon stel verheerlik, sonder vlek of rimpel, of iets dergeliks, maar dit heilig en sonder gebrek sou wees. So behoort die mans hulle eie vroue lief te hê, soos hulle eie liggame. Wie sy eie vrou lief het, het homself lief. Want niemand het ooit sy eie vlees gehaat nie, maar hy voed en koester dit, net soos die Here die gemeente. Want ons is lede van sy liggaam, van sy vlees en van sy bene.
Daarom moet die man sy vader en sy moeder verlaat en sy vrou aankleef en hulle twee sal een vlees word. Manne, die manne wie sy mamie so op hulle koppe sit om hulle te reguleer. Wat sê die woord van die Here? Die man sal sy vader en sy moeder sy huis verlaat. Hy sal sy vrou aankleef. Hy sal nie toelaat dat sy ma sy huwelik regeer nie. Nou sê ek 'n paar smatannie smiles maar vir my. Dit is vice versa ook. Vrou, jou ma moenie inmeng in jou huwelik nie. Vrou, as daar ma's is wat inmeng in 'n huwelik, wil ek sê, gaan kry vir jou mengbak en bak koekies, maar meng net tog uit die huwelik uit. Ok, vers 32, dis die eerste deel van die preek hier, dis net 'n freebie, jy kry dit verniet. Right, dan sê hy, vers 32, daar, hierdie verborgenheid is groot, maar ek sê dit met die oog op Christus en die gemeente. In alle geval moet elke van julle ook afsonderlik sy eie vrou lief hê, net soos homself, en die vrou moet die man eerbiedig. Nou hoor nou mooi, wat is 'n ander woord vir onderdanigheid, sê hy? Eerbied. Respek. Nee. Ok, prys die naam van die Here. Nou, ek gaan nou 'n klomp goeders noem. Ek gaan eerst praat bietjie oor God se voorgeskrewe orde vir die mans. En dan gaan ek praat oor God se voorgeskrewe orde vir die vroue. En dan so gaan ek so bietjie die mekaar praat van al twee. So julle moet nou mooi kop hou hierso, né. Nou, in die moderne era, in vandag se tyd, as ons gaan kyk, né, is die orde van God in die huwelik omgekeer. Want hoeveel hoor ek ons, wat die woord van die Here sê, vrouwe, julle moet julle manne onderdanig wees. Ek is aan geen man onderdanig nie. Ek is nie sy vloerlap nie. En ek is nie sy slaaf nie. En ek stem met jou saam, jy is nie die vloerlap nie en jy is nie die slaaf nie. Maar jy moet hom onderdanig wees. En 'n ander woord vir onderdanigheid is eerbiedigheid, né. En kom ek vir jou vertel, dit is soos 'n driehoek. As 'n man en 'n vrou nader aan God lewe, sal hulle ook nader aan mekaar wees. Kyk gou 'n driehoek wat so is. As God bo is en die man en die vrou lewe in God naby mekaar, gaan hulle ook naby mekaar wees. Maar hoe verder hulle van God af beweeg, hoe verder gaan hulle ook van mekaar af beweeg. En hoe verder groter gaan skeuring gaan daar tussen hulle wees. En dis wat die vyand wil hê. Hy gaan hulle eers in die huwelik aanval om hulle weg te vat van God af. En dan val alles uit mekaar, né? En baie huwelike. Ek gaan vir jou almal soek ons vandag kits oplossings. Dis mos kits koffie, kits kinders, kits huwelike, kits. Alles is mos gekits. Dis mos vinnig, né? Nou kom ek gaan vir jou kits oplossing gee. Ek gaan vir jou kits berading gee. In een sinnetjie gaan ek my hele preek opsom. Wat moet jy doen om jou huwelik suksesvol te wees, né? Wees gehoorsaam aan God se woord. Punt. Daar's hy. Gaan doen wat die woord leer. Behandel mekaar en doen teenoor mekaar en hanteer die huwelik soos wat God gesê het, dit moet wees. Wanneer jy dit gaan doen, sal jy wel geseën wees. Daar sê. Ek kan net sowel vir jou sê preek verby. Maar nou weet ek baie mense gaan dit sê ja, amen, maar hulle gaan jy kloei nie, so nou moet ek uitbrei. So nou gaan ek uitbrei. Prys die Here. So God se voorgeskrewe orde vir die manne. Manne, ek wil nou met julle praat vanmôre, nou moet jy mooi luister. Eerstens, manne, God het die man aangestel om te heers. God het die man aangestel om te heers. Die man is die hoof en die priester van sy huis. Kom ons gaan kyk eers na 'n hoof. Wat doen 'n hoof? Wat is die funksie van 'n hoof? Kyk na 'n skool. Hy is 'n leier. Hy is iemand wat beheer neem van 'n situasie. Hy is in beheer van die manskappe onder hom. Dis wat 'n hoof is. Hy moet reguleer. Hy moet die pas aangee. Hy lê die wetgewing neer. Maak dit sê wat ek vanmôre sê. Kyk na oof. Hy moet sorg dat die reëls toegepas word. Hy is verantwoordelik vir die gesin. Hy is die verantwoordelike persoon. Hy is die een wat teenoor die Here verantwoordbaar ook staan. Hy is die een wat sy gesin moet leer. Hy is soos 'n bouer wat sy familie moet bou op die fondasie van Christus. Hoor mooi. Want God is eerste, God moet nommer 1 wees in mans en vrouens se lewens. Maar God in die orde van God, in die hiërargie van God, is God nommer 1, dan het hy die man aangestel om te heers. Jy moet die hoof en die leier van jou huis wees, die priester van jou huis. So wat is hoof? Hy moet leiding kan gee. Hy moet leiding ook kan neem in situasies. In geestelik, emosioneel en prakties. Kom, ek gaan vir jou sê, daar's 'n rede hoekom mans anders te geskape is as vrouens. Kom, ek gaan vir jou 'n voorbeeld gee.
Daar vlieg nou die aand 'n vlermuis in ons huis. Nou moet julle weet, ek het 'n hele huis vol vroumense. Ek's die enigste man in die huis buiten my hond. Nee. Ek het 'n oorvloed van estrogene in my huis. Se wonder ek sit nog nie in pipi nie. Maar in elk geval, skuis vir daai ene, ek edit dit uit. Alles in my huis, almal is vrouens. Nou is daar 'n vlermuis in die huis. Wat gebeur? Almal, waaf! Wie moet die vlermuis gaan vang? Nee? Nou, die vlermuis het nou per ongeluk gesneuvel in die geveg. Het was 'n bloeddorstige geveg. Maar ongelukkig het die vlermuis nou gesneuvel. Nou is het, och shame, nou moet ons begrafenis hou. Je weet, hoekom is het so? Want mans het, God het mans anders te geskape as vrouwens. Mans moet emotioneel, fysisch en geestelijk ook en praktisch leiding kan neem. Hulle moet situasies kan hanteer. Maar wat doen baie mans in vandagse tyd? Vandag het die rol om ons omgeruil, ons het ons sagte oukies vandag. Hulle is sagge aard en agterbaks. Nee? Ek snij dit ook uit die DVD uit. Maar die beginsel is op ons sagge aarde oukies vandag. Nee. En hulle, as daar een situasie opduik, wie moet die leiding neem? Die vrouwe. Geen wonder, die orde van God in die huis is nie daar nie. Nee. Mans moet leiding kan neem en ook leiding kan gee. Hulle moet ook geestelik en emotioneel kan optree. Hy is sy priester van die huis. Wat doen 'n priester? Gaan kyk in die Ou Testament. Hy is die een om sy gesin te lei na die Here toe. Hy is die geestelike leier. Hy is die voorbeeld vir sy gesin hoe hulle die Here moet dien. En weet jy, dis een van die grootste foute wat ek in vandag se tyd sien, is die mans dien nie die Here nie. Vroue dien die Here in die huis en hulle moet die geestelike leier wees terwyl die man die priester van die huis moet wees. En die man moet die leiding gee, hy moet die voorbeeld wees, hy moet die familie lei om geestelik te groei in die Here. Hy is die een wat die familie moet leer rondom God se woord, en moet opvoed rondom God se woord. So die man is die wat God se woord moet ken. Hy is die een wat die verhouding, die lewende verhouding met die Here moet hê, om die gesin te kan lei, om te kan hoor wat sê die Here. Maar in vandagse tyd, weer eens, wat gebeur? Nee, die manne wil net syp en rondjol. En het is regtig so, in meerdere gevalle is die vroue die geestelike leier in die huis. En het is nie veronderstel om so te wees nie. Kyk, vrouens, julle gaan nou hoor, vrouens moet ook leiding gee in die huis. Ek meen, hulle moet ook die kinders opvoed, hulle moet ook geestelike leiding gee. Maar die hoof, die priester van die huis, wat moet sê, ek in my huis sal die Here dien, is die pa. Die pa moet sorg dat daar nie gemors in sy huis inkom van sy kinders af nie. As die kinders gemors in die huis inbring wat teen God se woord is, is dit die pa se plig om te sê, luister, daai goed sal nie in hierdie huis inkom nie. Hierdie huis dien die Here. En of jy nou dikbek wil wees of 'n blaas op jy wil wees, ons sal volgende week daarvan praat met die kinders. Is dit maar jou saak. Maar hierdie huis sal die Here dien. Hier geld die reël, ons en my huis, ek en my huis sal die Here dien. Dis die pa se plig. En die vroue raak maar so baie keer ook maar baie baie vies wanneer die pa daar die reëls neerlê. Nee, moenie rebellie kom teen God se orde nie. Nee. Nou goed. Hy nou die ding is die man is aangestel om te heers. Wat is dit in Engels sê to have dominion, né? Maar hy het geen reg, hoor mooi. Die man het geen reg om teen die woord en die wil van God op te tree nie. Hy het jou aangestel om te heers binne die woord van die Here. Binne die kondisies van die woord van die Here. Die oomblik wanneer jy wil heers buitekant God se woord, in dinge buitekant God se woord, sorry, dit is jou nie, dit word jou nie toegelaat nie. So die mans kan net heers binnekant die leiding van, en binnekant die perke van God se woord. Nee. Nou, in die eerste plek, jou optrede, meneer, moet binne die raamwerk van God se woord wees. Wanneer jy optree en wanneer jy lewe en wanneer jy jou gesin hanteer, moet het wees binne die raamwerk van God se woord. Hoe God gesê dit moet wees. En jy moet basies bestuur toepas, as ek het so kan noem binnen die gesin, jy is een bestuurder. Jy is Godse bestuurder van jou gesin. Wat doen een bestuurder? Hy neem die leiding, hy is in beheer van die situasie om die gesin te lei. En dit is die manse plig. En hy moet die gesin bestuur, as ek het so kan noem, soos wat Christus sy kinders sal bestuur, sy diensknegte sal bestuur. Maak het sens. So die man moet sy gesin hanteer, soos wat Christus sy volgers en sy disippels hanteer het.
Hy moet die voorbeeld vir hulle wees, né? En hy moet sy vrou en sy kinders op daai manier hanteer. En mans moet eintlik altyd vir hulself hierdie situasie afvra, hoe sou Jesus hierdie situasie hanteer het? Hoe sou Jesus hierdie probleem hanteer het? Hoe sou Jesus hierdie omstandighede hanteer het? Hoe sou hy opgetree het in hierdie ding? Hoe sou Jesus gepraat het? Hoe sou hy dit hoe sou hy die ding genader het? OK. So dit is die man. Ek wil eintlik sê ons het altyd daai bandjies geraf van wat moet Jesus doen, maar ek wil eintlik vir die man sê, mans, jy moet jou eintlik konsekwent vra reg deur jou huwelikslewe of in die gesin, moet jy jou eintlik permanent afvra wat moet Jesus doen? Dis die groot ding, dis die man se plig. Wat sou Jesus doen? Hoe sou hy dit hanteer het? Né? En daarom is het dan ook uiters belangrik vir die man om God se woord te ken. Want as hy nie God se woord ken nie, hoe kan hy toepas wat God se woord sê? Hoe kan hy toepas wat God se woord en wil is? Maar weet jy wat, die mans het slap geword. Hulle wil nie meer die priester van hulle huis wees nie. Hulle wil nie meer goddelike manne wees nie. Nee, dis mos net vir sissies. Laat die vrou die werk doen. Nee, dis nie hoe dit werk nie. Meneer, jy is jou plig. Dis waarvoor God jou aangestel het. Dis hoekom hy jou 'n man gemaak het. Hy het gesê, jy moet heers. Hy moet omgee vir sy gesin. Net soos wat Jesus ook vir sy volgers en sy disippels omgegee het. En vir sy bruid en sy kinders, sy kerk sal omgee. Dis hoe die man sy gesin moet hanteer. Hoe moet die man sy omgee vir sy gesin? Net soos wat Christus. Dus die beginsel is, hy is die verteenwoordiger van Christus in sy gesin. Maak dit sens? So nou wil ek vir jou sê, as jy buitekant die woord van God optree, jy beslis nie God se verteenwoordiger nie. Jy is beslis nie Jesus se verteenwoordiger nie. Ne? So, hoe het Jesus byvoorbeeld sy volgers gelei? Of hoe het hy hulle hanteer? Hy het hulle gelei, hy het hulle geleer, hy het hulle vertroos, hy het vir hulle gebid, hy het hulle getugtig as het nodig is, hy het omgegee en nog vele meer. Party mans wil net tugtig, maar hulle wil nie leer nie, hulle wil nie voorbeeld wees nie. Nee, dit werk ook nie so nie, jy is buitenkant God se orde. Jy sien, daar is 'n hele omvattende ding, hoe Jesus gesê het. Die hele beginsel is het, hoe het Jesus opgetree teenoor mense. Hoe het hy sê, dink gou 'n bietjie, toe ek hierdie neerskryf, dink ek byvoorbeeld aan daai gedeelte met die vermeerdering van die brode. Kyk Jesus se omgee teenoor sy volgers. Hy het kompassie, hy het kompassie gehad, hy het compassion. Hy het ook partykeer maketaza. Ek meen, maar hy sweep ook partykeer uitgaan en was nodig geweest om te tugtig. Hoekom? Want hy het buitekant die woord van God begin optree. En hy moes getugtig het om dit weer terug te kry. So, tugtiging is deel van die man se plig. As daar getugtig moet word, kyk, die vrou kan ook maar 'n bietjie Piet Eileen voeter hulle, maar as daar regtig getugtig moet word, hulle weet nou al. Kyk, as sy sê, papa, dan moet jy weer, dan raak sy stil in die huis. Want hoekom, dit is gesag. Dis wat God vir die man gegee het. As die man die hele dag loop het in tugtig, gaan daar nie gesag ook wees nie. Verstaan jy, dit is die beginsel. Jy moet dit is ook die man se plig om te sorg dat sy gesin skoon en heilig lewe in respek en vrees teenoor die Here. Dis maklik opgesom. Dit is die man se plig. Dis wat God van die man verwag, hoe hy sy gesin moet lei en moet leer. Dat sy gesin skoon en heilig moet lewe voor die Here. Hy moet die een wees wat sê, maar kyk hierso, ek gaan vir jou die voorbeeld wees. Ek gaan vir julle wys hoe word dit gedoen. Ek gaan vir julle wys hoe dit moet hanteer word. Nou, kom ek gaan vir julle sê, kyk ons in vandag se tyd, sien julle dit gebeur? En dis waar die probleem lê. Dis hoekom daar is nie meer goddelike mans nie. Daar is net 'n klomp wêreldse mans. En God wil hê jy moet 'n man na sy hart wees. Ander kondisie wat hy hier vir ons gesit in die gedeelte, die man moet sy vrou lief hê. Hy moet haar lief hê soos Christus sy kinders lief gehad het. Hoe het Jesus die gemeente lief? Hoe het Jesus sy kinders lief? Kom ons gaan kyk 'n bietjie. Hoe het hy opgetree? Eerstens sonder selfsug. Meneer, Jesus was nie selfsugtig nie. Hy het homself oorgegee vir sy kinders. Hy het homself oorgegee vir hulle. Hy het homself opgeoffer vir hulle. So dit vat opoffering, né? Hy het gedien. Kyk 'n bietjie Jesus, wat het Jesus gedoen? Hy het sy disippels se voete gewas. Hy het gedien. Hy was 'n dienaar. Hy is nie net gesit en bedien te word nie, hy was 'n dienaar. Hy het ook sy gesin ook gedien. Hy het respek afgedwing deur hoe hy opgetree het en hoe hy situasies hanteer het. Hy het nie respek afgedwing met die vuis nie. Hy het nie respek afgedwing deur sy krag en sy mag nie. Hy het respek afgedwing deur die manier hoe hy gelewe het. Sy volgers het Jesus outomaties gerespekteer
En hulle het hom geëerbied. Waarom? Oor die manier hoe hy gelewe het. Oor die manier hoe hy sy volgers hanteer. En net so ook, sal jy ook respect afdwing deur die manier hoe jy optree en hoe jy lewe. Weet jy, ek sien dit in baie huwelike, dat daar geen respect is vir die ouders nie. Geen respect is vir niks. Hoekom? Want daar is geen orde van God nie. Kyk jy na die ouders vandag, nee, dan lewe hulle so ongoddelik. Gaan wonder die kinders is in rebellie nie. Hoeveel ouders vandag na die kinders... Die kinders het geen respect vir gesag nie. Geen respect vir ouders en vir ouder mense nie. Geen respect vir enig iets nie. Dan kyk jy na die ouders. Die ma en die pa, Joel, elke saterdag aan rond. Gaan sit en syp in die bar. Gaan dans by hierdie disco en by die disco. Losbandig, drink, rook. Gaan wonder nie, hoekom? Wat is een voorbeeld vir die kinders? Man, jy is die voorbeeld vir jou kind. Ons wil hy spreek word, monkey see, monkey do. Monkey see, monkey do. Kom ek vir jou dood sê, as mense na my toe kom en hulle praat met hulle kinders, eerst ding waarna ek gaan kyk is, gaan kyk hoe lyk die huishouding. Ek gaan kyk hoe lyk die omstandighede in die huis, hoe dien hulle die Here. Ek sal altyd eerst vra, hoe dien julle die Here? Sê, verduidelik het gegeef my dit. Hoe dien julle die Here? Kyk, ek verstaan, kinders maak ook foute. En daar is kinders wat net rebels raak, en wat net afvallig raak. Dan is dit nie die ouders skuld, dit is altyd die ouders skuld nie. Maar in 90% van die gevalle is die ouders. Is die huishouding waaruit hulle kom. Jy sien, kelk kinders kry verkeerde invloede en al die goed. Ek sê ons, dit is nie noodwendig altyd die ouders skuld nie. Maar in die grote meerderheid van die gevalle is dit. Kyk na die huishouding, kyk jy na die kinders. Ek sien dit op 'n gereelde basis. Die man soek God se wil. Hy het sy eie wil en sy eie begeerte afgelê en nie gevolg nie, maar hy het eerder God se wil gesoek. Dis wat Jesus gedoen het. Hy het gesê, Vader, nie my wil nie, maar u wil. So wat is die man se plig? God, hoe wil u hê? Moet ek my gesin hanteer. Here, hoe wil u hê, moet ek hierdie situasie hanteer. Here, hoe wil u hê, moet ek hulle hanteer. Kan ek julle gaan vertel, ek val nogal baie in die kategorie, wat ek ook baie keer die fout maak. Baie keer tree ek ook maar in die vlees op, jeslyk, en dan sê ek ook maar vir Aileen ook maar goeders, jy weet, maar jy die vlees uit. Kyk, dan is dit kat en hond, ne, Kain en Abel, blok en tackle, wat noem jy nog? Spray en koek, ek weet nie wat nog, gelukkig sê, gooi nog die koppies nie. Maar nou verstaan ek ook maar het breek goed noem, want het breek goed. Okay, maar in elk geval, maar die beginsel is net, baie keer sal ek ook in die vlees optreed, sê ek ook vir iets, en dan is dit moeilikheid. Maar baie keer sal sy daar kwaad wees of iets doen, of ek het iets verkeerd gemaak, wat ook al die situasie moet wees, en dan wil ek vir iets terug sê. Dan sê die Here net vir my, bly stil. Gee een sagte antwoord. Dan doen ek dan change die situasie niet so. Sê net om te vra, Here, hoe sou u opgetree het? Wat sou u gedoen het? Jy sien baie keer, ek sê ons, hierdie ding, laat baie, baie huwelike verbrokkel. Hoe praat julle met mekaar? Wat sê hulle vir mekaar? Dis soos hierdie ou oomie. Die dominee gaan doen huisbesoek daar by die ou oomie. Hy en die tannie is nou al 50 jaar getroud. Nou met hulle huweliksherdenking, nou gaan drink hy koek, eet hy koek en drink tee daar by die tannie en die oom. Jesus, nou is die oomie, ach my ou liefiekie, sal jy vir ons ou cupcake bring? Ach my ou skaapchoppie, sal jy vir ons 'n bietjie suikertjies bring? Ach my ou made liefie, sal jy vir my ou... En so gaan in die hele dag hierdie ou noem naampies. Jy na ruk sê die tannie nou gaan om te gaan koffie maak, sê die dominee vir jou oom, dit is my so prachtig om te sien, hoe jy nog na al die jare, die tannie so liefdevol behandel. Hy sê, dominee, wat praat jy, ek het al 50 jaar terug die ding sy naam vergeet. Nee, jy sê, dis die verkeerde houding. Dit moet nie so wees nie. Sê, jy moet nie noem naampies, noem my dat met jou naam vergeet het nie, meneer. Ok. Jesus het nie sy autoriteit misbruik nie. Kyk, Jesus is die seun van God, hy is God self. Maar hy het nie sy autoriteit misbruik nie. En weet jy hoeveel mans misbruik die feit dat God hulle as hoof aangestel het? Misbruik dit in die huwelik. Ek is baas en jy is klas en jy sal doen wat ek sê. Ek dra die broek in hierdie huis. Ek sal hoop jy dra die broek. Met jou rok draai het ek gewaar. Maar moenie jou mag wat die Here jou autoriteit wat die Here jou gegee het misbruik nie. Die ander ding is mans, jou optrede moet waardig wees van die vrou se onderdanigheid. Hoor wat ek hierso sê. Jou optrede moet waardig wees van die vrou se onderdanigheid. Kom gaan vir jou sê as jy jou vrou gaan hanteer soos Christus die gemeente hanteer het, sal jou vrou onderdanig aan jou wees.
Maar wanneer die buitenkant Godse woord optree, moet nie verwag jy vrou gaan aan jou onderdanig wees nie. Hoe wil jy onderdanigheid van jou vrou afdwing, as jy nie eens kan leven volgens Godse woord nie? Want ek praat nou eens met die mans. Vrou, jylle sit vir niet in smal, ek kom nou by jylle. Hoe kan jy onderdanigheid afdwing, as jy nie Godse woord leven nie? Kan ek even sê, een vrou sal nie onderdanig wees aan een man, as een man nie die pad van God stap nie. Hy moet onderdanigheid waardig wees. So, moet nie optree dat hulle jou nie, dat hulle jou moet mishaag nie, hulle moet jou kan eerbiedig, hulle moet jou kan respecteer. Weet wat meneer, respect word verdien, ek sê dit vir die vrouwens ook, respect word verdien. Vrouwe, net so met die mans ook, vrouwens, hoor wat ek sê, respect word verdien. Wil jy, jou man moet jou respecteer, respect word verdien, dis nie iets wat jy krij nie. Iemand sal jou respecteer, op die manier wat jy lewe, hoe jy optree. Dis 'n verdienste. Nou, mans, die woord van die Here sê, vroue moet hulle mans in alle omstandighede onderdanig wees. Hoor mooi, in alle omstandighede moet jy jou man onderdanig wees. Al lyk jy nie sy besluit noodwendig nie. Nee, ons gaan nou daarby kom. Maar hoor nou mooi, man, wanneer jy optree, buitekant die woord van die Here, moet nie verwag dat jou vrou jou onderdanig moet wees nie. Want jou vrou is eerstens veronderstel om aan God gehoorsaam te wees. Sy moet aan God meer gehoorsaam wees as enig iets anders. So as jy van die, so, ek wil eindelijk vir die vrou sê, jy is jou man onderdanig soos in die Here. Hoor het sy? Hy sê, vrouwe, wees aan julle eie mans onderdanig, ook julle eie mans, nie aan 'n vrou se man nie. Los aan 'n vrou en sy mans uit. Hou op aan die ander eens een slaai gaan krap, dit is hier een slaai, die partij vir ons verlepte blare. Hoor nou wat ek vandag vir jou sê, bly uit die ander vrou se man, los hulle uit. Ek weet nie wat is het deelste met die vrouwens van ons vandag nie, hulle, wat kry hulle uit om aan te lewe by alles wat die broek dra nie, of die mans aanleiding te gee nie. Vrouwe, wees aan julle eie mans onderdanig, hoor het sy, soos aan die Here. So manne, wanneer jy binnen Godse woord optree, dan moet jou vrou jou onderdanig wees. Of sy die besluit like of nie. Hoor jy wat ek sê? Solank jy binnenkant die raamwerk van Godse woord optree, in belang van die gesin, en ek weet, partij tydens kan maar rebels wees, partij keer as hulle nie hulle sin kry nie. Ons gaan nou daarvan praat. Solank jy binnen die raamwerk van Godse woord is, en wandel binnen die woord van God, dan moet jou vrou jou onderdanig wees. Vrou, jy moet jou man onderdanig wees, soos in die Here. Maar die oomblik, meneer, wanneer jy buitenkant die woord van die Here beweeg, en doen buitenkant Godse woord wat nie behaag nie, moet nie verwag dat jou vrou jou onderdanig moet wees nie. Sy moet aan die Here eerstens onderdanig wees. Sy slegs aan jou onderdanig, soos aan die Here. Binnen die raamwerk van God. So meneer, as jy nou vir jou vrou sê, my liefie, kom ons kry 'n derde partij in die huwelik. Jy weet, ons kry iemand om ons bykie ons verhouding op te kikker. Moet nie verwag, en jy sal my onderdanig wees, want jy is die vrou, ek is die hoof van die huis. No way, Jose. Jy is nie in die opsig onderdanig aan jou man nie, want hy is buitenkant die woord van God. Hoor jy wat ek probeer sê daarby? My vrou gaan koop vir my een lotto kaartjie. Jy sal, want jy is onderdanig, jy moet. No way, dit is buiten Godse woord. Dit is buiten Godse woord, ek gaan dit nie doen nie. Ek gaan koop het self as jy dit wil koop. Daar hoef jy om jy onderdanig te wees nie. Maak het sien wat ek probeer sê. Iets wat buitenkant Godse woord is. Maar as hy vir jou sê, my liefie, papa het idees. Man, loop, wat sê? Ek sê nie, jy moet, jy is my vrou. Jy is ongehoorsam, vrou, die woord van die Here sê. Ons gaan nou by 1 Korintiërs 7 kom. Gaan die manne lekker smaal. Hoor het sê? Ja, jylle vrou, ek gaan het sommer nou lees en is het klaar. Hoor het sê daar, so 1 Korintiërs 7. Gaan lees een bykie die nieuwe lewende vertaling. Jylle allemaal het ons die nieuwe lewende vertalings by die huis. Met betrekking tot die dinge waar oor jylle aan my geskryf het, dit is goed vir een man om een vrou nie aan te raak nie, maar vanweer die hoererye moet elke man sy eie vrou hee en elke vrou moet haar eie man hee. Hoor het, jou vrouwe, jy moet jou eie man hee en vrouwe, jylle eie mans, en vice versa, ne? Hy het gesê, jylle moet mans en vrouwens
en by vrouens, en by wywe, en harems, en ek weet nie wat so goed is nog, en dis teen God se woord. Julle lag, weet jy hoeveel Christen geloof, kyk die mormone, die mormone glo in veel wywery, die ou mag soveel vrouens hê wat hy wil, dis teen God se woord. Manne, julle moet julle eie vrou hê, vrou julle eie mans. Wat sê, 1-1, na. En hy sê, hoekom, vanweer die hoererye, so dat God nie wil hê, moet in hoerery val nie. Ga kyk 'n bietjie reg hier die Bybel, hoeveel keer pertinent praat God van hoerery, hy sê hoerery wat afgode diens is, hy sê vlug vir die hoerery, hy sê kyk nou vrou, let nou wel op, ne, mans ook, die man moet aan die vrou, luister wel, hy het hier gesê, mag wat he, hy sê, die man moet, herhaal saam met my die woordkie moet, moet, die man moet, die man moet, aan die vrou die verskuldigde welwillendheid bewys. Kyk, hier die Bybel praat in baie hoogdravende Afrikaans. Ga lees om die nuwe lewervertaling en praat om stryd. Ek sal dit vir jou mooi verduidelik. Hy sê die man moet aan die vrou die verskuldigde welwillendheid bewys. Hy praat van slaapkamersake hierso. Hy sê vrou, dit is jou reg as getroude vrou dat jou man het vir jou moet gee. Nee. En kyk wat sê verder, hy sê en net so ook die vrou aan die man. Mans, hoekom bloos jy ewerskielik so? En mans, wat sê hy, manne? Hy sê vrouwe, net so die vrou ook aan die mans. Mans, jou vrou moet in die huwelik. Moet sy. Sy mag nie sê nee nie. Kijk, nou smal een paar mans. Maar, hoor nou hy, hy sê die vrou het nie mag oor haar eie lichaam nie, maar die man, so wat sê hy, die vrou het nie mag oor haar eie lichaam, maar die man het. Die oomblik wat hulle getroud is, behoort haar lichaam aan hom. En net so ook die man nie mag oor sy lichaam nie, maar die vrou. So wat sê hy, in die huwelik, behoort jy en jou vrou, en jou vrou aan jou. Ne? Onttrek julle nie aan mekaar nie. Wat sê hy? Jy mag nie sê nee nie. Behalwe, daarvoor is daar disprins. Onttrek julle nie aan mekaar nie, behalwe met wederzijdse ooreenstemming. Hy sê, hoor hy, onttrek julle nie aan mekaar nie, behalwe met wederzijdse ooreenstemming. So hy sê, onttrek julle nie aan mekaar nie, behalwe met wederzijdse ooreenstemming. As julle al twee sê nee, dan is dit nee. Dan is dit fijn. Maar as papa sê ja en mama sê nee, dan is dit ja. As mama sê ja en papa sê nee, dan is dit ja. Verstaan jy? Die antwoord is altyd ja. Twee negatiefes, as jy wiskunde gehad het, maak een plus. Ne? As mama gesê het nee, papa sê ja, dan sê ja. Vat twee disprins, kap op chillpils, bel die dokter in die ochend. Nee, oké, okay, dit sal ek ook hier die DVD sit nie. Die beginsel is nie. Maar as julle albei sê nee, dan sê het reg. As julle, jy, basis van die Bybel wil sê, hy wil eigenlijk vir jou sê, gaan groot. Verstaan jy? Dit klink nou snaaks dat ek sê, maar mans en vrouens, dis hoekom jy getrouwd is, jy mag. Gaan groot. Hy sê, vanweer die hoerery, hoor wat sê daar so verder. Hy sê, onttrek julle nie aan mekaar die behalwe met wederzijdse ooreenstemming vir 'n tyd lang om julle aan vas en gebed te gaan wy, en kom weer by mekaar, so dat die Satan julle nie in versoeking bring deur julle gebrek aan selfbeheersing nie. Maar dit sê ek by wyse van toelating, nie by wyse van gebod nie. Hy sê, selfs, hy sê, al wanneer julle basis nou nie so te kere moet gaan nie, is wanneer julle afsonder vir vas en gebed. Hy sê, maar dit sê ek by wyse van gebod, nie by wyse van toelating, nie by wyse van gebod nie. So hy sê, moet nie eers dink dat as jy vas en bid, nou is dit niks nie, so nou gaan party vrouens permanent vas en bid. Hy het dit ook sommer ingesien, hy sê nee, dit sê ek by wyse van toelating, nie by wyse van gebod nie. Dit beteken, as al vas en bid jy, maak nog steeds die saak nie. Gaan groot as jy wil. Dus net as jy wil, al wat het ook al, hy sê, waarom? As gevolg van die gebrek aan selfbeheersing, so dat jy nie mislei kan word om te val in hoerery nie. So dat jy nie die begeerte moet kry om ander wyfvelde te moet soek nie, as jy verstaan wat ek bedoel. Dit is wat God wil hê. So God maak voorsiening daarvoor nie huwelik. Maak het sens wat ek vandag probeer sê. Maar luister nou man, as jy dit vir jou vrou afdwing, buitenkant God se woord, en vrouens so ook aan die mans, dan is dit buitenkant God se woord. Maak het sens wat ek sê. Dan kan jy nie verwag
die man of die vrou moet. Ek meen, man, jy kan nie vanaand gaan sit en Blue Movies kyk daar op jou rekenaar of whatever. En nou, ewe skielik, nou is jy opgecharge en nou staar jy met die kamer en, mama, papa is hier. Dan mag jou vrou vir jou nie sê. Waarom? Want jy tree buitekant die woord van God op. Jy word wellustig opgewek deur goed van die vijand. En nou wil jy dit op haar gaan uittraai. Dan mag jou vrou vir jou sê nee. Moenie wat ek vir jou probeer sê. En bly weg van die goed af. Dit is die opkoekering vir jou huwelik en dit maak dit meer moeilikheid. So, mans het geen reg om van hulle vrouens te verwag om onderdanig te wees wanneer hy buitenkant optree van Godse woord nie. Dan kan hy nie van hulle verwag om onderdanig te wees nie. Maar wanneer hy binnen die woord van die Here bly, dan moet die vrou onderdanig wees. Nou wat beteken onderdanigheid? Onderdanigheid beteken vrou, jy is sy warrior. Jy is sy helper. Jy is sy medehelper in hierdie gesin. Jy is sy prayer warrior. Jy hou sy hande omhoog. Beteken nie, jy is sy vloerlap nie. Beteken nie, hy kan jou mishandel en kan jou misbruik nie. Dis nie wat onderdanigheid beteken. Jy moet maar net stil bly en jy mag net niks sê nie. Dis nie wat het beteken nie. Onderdanigheid beteken, jy is sy helper. Jy is aangestel vrou om die man se hulp in hierdie huwelik te wees. Hy is die hoof, hy is die besluitnemer, hy is die een wat die pad moet aanwys. Jy is sy, ek wil dit eintlik noem sy assistent in hierdie verhouding. Jy is sy assistent in die gesin. Jy staan hom by, jy help hom. Wat doen 'n assistent? 'N dokter doen die operasie, maar die assistent, sy gee die tools aan. Sy maak die tools skoon. Sy droog die sweet maar 'n bietjie af. Jy weet, sy gee vir hom 'n koel drankie once in a while. Hy is besig met, verstaan jy wat ek probeer sê? Jy is die assistent, jy is die helper in hierdie verhouding. Jy is daarom om by te staan. Jy is daarom om te help, sodat hy kan groei ook in die Here. Jy is daarom om by te staan. Jy is die wat vir hom moet bid. Jy is die wat sy hande omhoog moet hou. Ok. Kom, sê ek gou die, dis in die God se voorgeskrewe orde aan die vroue. Nou, 'n baie interessante ding in Genesis 3 vers 16. Gee die Here vir ons hierdie woord. Ek verveel ek julle of is dit daarom veel interessant? Ok. Genesis 3 vers 16. Sê die woord vir die Here vir ons. Hierdie is baie interessant. Ek het bietjie gaan studie doen oor hierdie teks. En daar het nog vir my iets baie interessants gedoen. Ek wou dit genoem het in die Jezebel, ek dink ek het dit genoem in die Jezebel lesing, maar ek wil dit vandag bietjie uitklaar. Genesis 3 vers 16 sê die woord van die Here, aan die vrou het hy gesê, dis net na die sondeval, ek sal grootliks vermeerder jou moeite en jou swangerskap, en met smart sal jy kinders baar. So, daai pyn wat jy het wanneer die kinders baar, dis as gevolg van Eva. Maar hoor het sy, en die vrou het gesê, ek sal grootliks vermeerder jou moeite en jou swangerskap, en met smart sal die kinders baar. Hoor nou hierdie volgende gedeelte. En na jou man sal jou begeerte wees, en hy sal oor jou heers. Daai stukkie, na jou man sal jou begeerte wees, en hy sal oor jou heers. Toe ek daai stukkie gaan ondersoek het, daai stuk eintlik in die Grieks, die terminologie wat hulle gebruik het, of in die Hebreeus, hy was in die Hebreeus geskryf, kom eintlik daarop neer, wat die Here eintlik probeer sê is hierso, jy sal jou man se posisie wil beklee. Jy sal jou man se posisie in die gesin wil hê. Jy sal die orde en die gesag van jou man wil hê. Hy sê, maar hy sal oor jou heers. En daar praat God eintlik soos wat onthou hulle wat ek praat van die Jezebel, wat die man wil overrule, wat die orde van God omver gooi. Hier kom God en hy sê vir die vrou, daar sal 'n begeerte wees, nou jou man sal jou begeerte wees. Jy sal, vrou, die duiwel sal kom en hy sal die begeerte in jou opwek om die man te wil domineer, om die man se gesag in te neem, om die orde van God omver te gooi. Daar het hy eintlik gepraat van die Jezebel gees. Kyk hoe God se almag en alwetendheid al van die begin af, hè? Dat God geweet het dat die orde van God in die gesin en in die huwelike en hoe hy dit ingestel het, gaan aangeval word deur die vyand. Want wat het gebeur toe die vrou geheers het? En dis feite, ouens, ek praat hier nou teen, ek is nou, probeer die vrouwe nou, so die feministe moet nou nie vir my kwaad word nie, maar dis feite. Toe die vrou in beheer geplaas was, as 'n medeheerser, wat het gebeur? Die sondeval het plaasgevind. Daarom het God gesê, vrou, jy is nie by magte om te kan roel nie. Dis soos ons regering. Ons regering byvoorbeeld is nie by magte om te kan heers nie. Hulle is nie by magte om, hulle kan nie die land bestuur nie. Dit wat hulle doen, doen hulle verkeerd. Dit eindig op hulle gemors. Daarom het hy 'n verkiesing om 'n ander president te kry, om 'n ander regering te kry, wat die land beter kan regeer, volgens God se orde.
Daarom moet je ook, en ek wil een klip in die bos gooi, as jy gaan stem, alsjeblieft stem vir een Christenparty, moet nie stem vir die meerderheid nie, stem vir een Christenparty, dit help jy stem vir die meerderheid nie, stem vir een Christenparty. Ons sal een Christenpresident kry, as ons vir een Christenparty gaan stem. Hy sê, na jou man sal jy begeerd wees, en hy sal oor jou heers. So, daar het die ding gekom waar die Here gesê, die vrou sal die manse positie wil inneem. Nee. Maar kyk wat sê God in 1 Timoteus 2 vers 8. Daar bevestig God precies wat hy gesê het in Genesis. So hy sê dit in die Oude Testament, want die vrou sal maar sê, ons lewe nie onder die wet nie, ons is mos onder die Nuwe Testament. Ons is mos onder die genade. God sê dit in die Oude Testament en hy bevestig het weer in die Nuwe Testament. Hoor het sê? In 1 Timoteus 2 vanaf vers 8 tot vers 15. 1 Timoteus 2 vers 8 tot 15 sê, ek wil dan hê dat die manne op elke plek moet bid en heilige hande ophef, sonder toorn en twis. So mans, wat sê God vir jou? Hy wil hê jy moet 'n goddelike man wees. Wanneer jy bid, wanneer jy hande ophef, moet jy kan staan billik aan God se woord, né? So ook moet die vroue hulle versier met behoorlike kleding, gepaard met beskeidenheid en ingetoonheid, en nie met vleksels of goud of perels of kosbare klere nie. Nou, hy sê nie, jy mag nie juwele dra nie. Hy praat hier van, hy sê, jy moet nie behoorlik lyk nie. Want betek vrouwens sit met sulke neusringe, naalkeringe, oorbelle en sulke goeders in die lyk soos, weet jy of hulle op parade is of hulle op 'n veiling is nie. En hoor dit, ek wil net gou dit vir betek vrouwens sê. As jy adverteer, nê, dan is jy eintlik op 'n veiling, hoor. So ja. 1 Timoteus 2 vers 10, maar soos het vroue betaam wat die godsvrug bly met goeie werke. Kyk nou hier. Die vrou moet haar in stilte laat leer in alle onderdanigheid. Ek laat die vrou agter nie toe om onderrig te gee of oor die man te heers nie. Maar sy moet haar stille. Wat het God gesê in die begin? Vrou, jou begeerte sal na jou man wees, maar hy sal oor jou heers. Want Adam is eerst gemaakt daarna Eva. En Adam is nie verlei nie, maar die vrou het haar laat verlei en het in die oortreding gekom. Nou, sien wat sê God hierso. Dit is die rede waarom God nie die vrou wil toelaat om te heers nie. Omdat dit deur haar gekom het, dat die sondeval plaasgevind het. Maar nou, dit sê ook aan die vrou, en mans, luister ook mooi, dat die vrou geen seggenskap het in besluite nie. Onthou vrou, jy is die man se helper. Jy is sy assistent, as ek hom so kan noem. So, jy kan ook input lewer oor 'n besluit. Die finale besluit lê by die man. Jy kan jou opinie gee, maar ek dink ons moet dit so en so doen. Kom, ek gaan nou vir julle eerlik sê, 'n getuie is ek het gisteraand met Aline gedeel. Toe sê ek van, weet jy, wat nogal interessant is vir my en Aline, baie keer kry ek 'n brainwave. Dan sal ek sê, "Right, yes, ek wil dit doen." Dan sal Aline vir my sê, "Enke, kyk gou 'n bietjie na dit en dit en dit." Jy weet, ek dink dit gaan werk hier omrede dit en dit en dit. En dit. En dan luk sy, dan gee sy haar input. Kijk, die besluit is nog steeds by, as ek het gaan doen, dan doen ek het. En, maar die bedoel is, dan sal sy vir my goeders uitlig. En weet jy wat, ek moet ook haar opinie in acht neem. Voordat ek een besluit neem. So manne, jy moet ook jou vrou sy opinie in acht neem. Voordat jy die besluit neem. Om te sê, maar luister jy so goed, tree ek op die regte manier hoe God wil ek moet optree. Jy weet, dan baie keer, dan sê sal sy vir my sê, dan sal ek weet jy wat, Aline, jy is actually reg. Ek gaan my vingers verbrand as ek dit of dit of dit doen. Ek moet dit nie so doen nie. En dan wat gebeur? Dan neem ek die besluit om dit dalk nou nie te doen nie. Of iets anders te doen, maar sy het ook input gegee daarin. Die besluit was nog steeds in my hand, maar die beginsel is, sy het die input gegee en ek het daar die geleentheid gegee om die input te gee, so dat ek kan ook sien wat die situasie is. Op die einde van die dag, jou besluit wat gemaakt moet word, moet tot uitbreiding van die gesin gaan. En tot voordeel van die gesin gaan en van die huwelik gaan. Oké. Okay. Nou goed, wat ek ook gesê het in die lesing, God soek 'n Ester vrou en in Spreuke 31 vrou, hy soek nie 'n Jezebel nie, nee. Nou goed, vrouwens, jylle moet jylle mans onderdanig wees, ongeacht hy het verdien om onderdanigheid verdien, nee. Hy bly nog steeds die priester in die hoofd van die huis. Die feit is, God verwag nog steeds van jou om onderdanig aan hom te wees. Behalwe as hy buite kan die woord van God optree. Ek hoop ek maak het duidelik. Hy hoef net wendig nie jou onderdanigheid te verdien nie. Nee. Jy kan ook voel, jy wil hom met 'n ketel gooi of 'n ding. Maar die beginsel is dat jy nog steeds onderdanig wees. Hy is nog steeds die hoof en die priester van jou huis. Soos in die Here. Hoor jy wat ek vir jou sê? Soos in die Here. Nou goed. Nou, net omdat jou man nie volgens, byvoorbeeld, kan ek sê, dalk nie daar is waar hy moet wees nie, as jy verstaan wat ek bedoel. Maak jou ewesklik hier die hoof van die huis nie. Die man bly nog steeds die hoof van die huishouding. Ne? En vrouens moet hulle eie mans onderdanig wees, soos in die Here. En soos wat hulle gehoorsaam of onderdanig sou wees aan God en aan sy woord. Nou, hoe sou jy, vrou jy altyd dieselfde vraag af, hoe sou ek teenoor die Here onderdanig gewees het? Nou goed, dis hoe jy dan, dis wat ek gesê het, jy sê helper, jy sê ondersteuner, jy sê beskermer, jy sê prayer warrior. Ne?
En mans moet ook het besef dat in vandagse tyd, dat ek wil gou genoeg een ding ook gegooi, so aanspreek het nogal belangrik is, wat nogal baie sien. In vandagse tyd is vrouwens, baie vrouwens die broodwinner van die huis. Die hoofbroodwinner in die huis, maak jou nie die hoof van die huis nie. Vrou, so as jy die hoofbroodwinner is van die huis, maak jou nie die hoof van die huis nie. Die man bly nog steeds die hoof. Nou kom ons praat gou net bietjie oor finansies. Nee, hoe die finansies hanteer moet word. In een huwelik waar daar finansies is, of waar daar finansies inkom, sê nou maar, die man is die broodwinner, die vrou is die huisvrou, of die vrou bring geld in en die man ran die huis of whatever, nee. Wat ook al die omstandighede gaan wees. Die man is nog steeds die hoof van die huis. Die orde van God is nog steeds daar, nee. Ongeag wie die broodwinner is. Maar, wanneer daar finansies inkom, moet hulle besef in een huwelik, dat dit is nie my geld, jou geld nie, dis die gesinse geld. Die inkomste wat inkom, is die gesinse. Dit is eerstens, dit behoort aan allemaal, en ek praat nie van die wat buiten jou, ek praat van jou gesin, die wat onder jou dak woon. Hulle het een reg op die finansies. Maar hoor nou, die reg op die finansies ook, is ook binnen perke. Jy hoor wat ek sê. Bijvoorbeeld, as daar nie finansies is, om iets te, om bijvoorbeeld te gaan uitjeten, goed as die vrou, kan die vrou en die kinders die aandrang ons als spur toe gaan nie. Dan kan die man sê nee. Of die broodwinner sê nee. Ons kan nie, want daar is die geld daarvoor nie. En dan moet het aanvaar. Maar, bijvoorbeeld, sê nou maar, die man is die broodwinner. Die vrou het ook een reg op die finansies. Sy het ook behoeftes. Sy het ook goedes waarin daar voorsien moet word. En man, jy kan nie jou vrou weerhou daarvan nie. Dit is nie my geld, jou geld nie, dis ons geld. Ne? En net so ook vice versa, as die vrou die broodwinner is en die man het ook behoeftes waarin hy moet voorsien, jy kan het ook nie ontneem van hom nie. Ne? Maar so wat ek gesê het is, dit is binnen perke. Die ding is, as Aileen bijvoorbeeld die hoofbroodwinner moet wees, en so wat ek moes al gesê het, excuse, ek wil gaan by Spur gaan, maar daar is die geld, daar is te veel verantwoordelikhede wat nagekom word. Kan ek even sê, maar ek wil nou, ek het die behoefte hier aan nie. Ek meen, allemaal het die behoefte om elke dag by Spur te gaan eet. Maar die ding is, dit laat die financieel toe nie. Verstaan jy? Dan kan die broodwinner sê, maar luister nie, dit gaan nie werk nie. Sorry, dit kan nie werk nie. Dit gaan nie so, ons kan nie so doen nie. So, die geld in die gesin moet ook nie misbruik word nie. Dit moet eerstens toegepas word en die finansies van die gesin moet onderwerp word ook eerstens aan Godse woord. Wat is Godse voorgeskrewe woord? Wat sê God? Alle eerstelinge? Behoort aan God, finish en klaar. Daar is daar nie eers meer kompromeer nie. Dit moet jy in jou gesin somal klaar vastmaak. Luister nie, dis die eerste ding wat ons doen nie. Eerste dinge behoort aan God. Klaar, finish en klaar. Dit wat Godsinne is Godsinne. Klaar. Daarin, dit is eers, dis punt nummer 1. En daarna doen jy wat gedoen moet word. Jy kom jy verantwoordelikheid na en whatever. Maar weet jy wat is een groot probleem in vandagse tyd? Ek hoor het baie. Ons het daar een tyd ou achter ons geblei. Ja, dan hoor jy, dis my geld, ek sal dit doen, ek sê vir jou, waarom jylle bly in my huis, en ek sal dit. Onthou nie, dit is die gesin wat saam bly. Dit, allemaal het een reg op dit. Dit is nie te sê, as, ek meen, die vrou is die huis, oh God, het sommer sê die huisvrou bijvoorbeeld, sy is die huisvrou. Die man is die broodwinner, die vrou is die huisvrou. Waarvoor werk die vrou? Sy het ook een reg op die inkomste wat inkom. Sy onderhoud die huis. Maak het sens. Sy het ook een reg op die inkomste. James, moet nie so smal, jy geef dit aan die geld. So, dis, sy het ook een reg op, vice versa. Baie vrouwens het ook om, die geld kom na my toe. Ek werk, en hulle van die beersie, hulle is een beheer van die beersie. Vraag die man net die geld vir een sweetie of een ding. Nee, dit werk ook nie so nie. Die man het ook een reg op die inkomste. Ek ken letterlijk mense wat so is. Die vrou vat al die geld, die man mag nie eens een cent kry vir iets. Dit werk nie so nie. Dit is daar allemaal het reg op. Okay, ek hoop ek maak dit sens. Maar doen het binnenkant Godse orde. Nou, hierdie is een baie belangrike ding wat ek nou gaan sê. Baie belangrike ding. Vrouwe, manne, en ek krijg het gereeld onder die mans. Manne, jy kan nie jou vrou belet om die Here te dien nie. Of om kerk toe te gaan nie. Let nou mooi op wat ek hier so sê. Maar hoor nou mooi. Jy kan nie verwag, meneer, sy moet kies tussen jou en God nie. Hier is een groep, of vrou, vice versa. Maar luister nou baie mooi. As daar een geldige rede is, mevrou, as jou man vir jou sê, jy kan nie kerk toe gaan nie. Moet jy ook een bietjie verstand gebruik. Kom ons vat, wanneer is dit een geldige rede? Kom ons sê, dis laat in die aand. Jy is in een gevaarlike buurt of in een area. Of jy moet ook loop of
dit is iets in die lijn. Nou sê jou man vir jou, jy sê, hoor die papa, ek gaan na die ding toe gaan. My liefie, luister hier so, dit is laat. Ek wil nie, jy moet in die aand uitgaan nie. Hy luister nou baie, baie mooi. Hy verbied jou nie om die Here te dien nie. Hy is bezorgd oor jou. Hy wil nie hê dat hulle jou keel moet afsny nie. Jy hoor wat ek sê, so party vrouens, nou wil hulle 10 uur, 11 uur in die aand, wil hulle uitgaan, nou bel die vriendin, daar is 'n nood by die huis, nou wil die vrou nou uitvoeter, 20 kilo's by die kar, 50 kilo's by die kar, dan sê jou man, my liefie, jy kan nie nou rij nie. Man, moet nie vir my sê, dit is 'n belangrike ding vir die Here, en ek is aan die werk van die Here. Jy kan ook jou common sense gebruik. Hy sê dit vir jou, omdat hy bezorgd is vir jou. Maar, manne, jy kan nie jou vrou vir jou vrou sê, o, sonoggend byvoorbeeld, jy mag nie kerk toe gaan nie. Whatever, ek stem nie saam met wat jy doen nie. Weet, dit mag jy nie doen nie. Jy kan nie jou vrou belet om God te dien nie. En vrouwen net so met die mans ook, daar is toch vrouwens wat het met die mans doen. Jy kan nie man of jou vrou belet om die Here te dien nie. Hulle is aan God eerstens meer gehoorsaam as aan jou. Hulle behoort aan God. Maar die ding is, vrouwens, ek noem het net weer, wanneer jou man vir jou rede gee, hoekom jy nie later in die aand kan uitgaan, of iets kan gaan doen nie, verstaan toch rede? Verstaan het toch, onderwerp jy toch aan die gesag? Die man is ook toch aangestel om sy gesin te beskerm. Dit is ook die manse plig, om die gesin te beskerm. En wanneer ek meen, as my vrou 12 vir die aand, ek gaan ek ook vast sê, daar is nie 'n manier nie. Hulle kan wacht tot morgen, of wherever. Want waarom? Dit is gevaarlik, ons lewe in Suid-Afrika. Julle hoor? Ok, ek hoop ek maak het duidelik. Vrouwe, julle moet waardig optree van die man se liefde. Die woord van die Here sê, mans, julle moet julle vrouwe lief hê. So wat ek gesê het, mans, jy moet waardig wees van die vrou se onderdanigheid. Net so ook moet die vrou waardig wees van die man se liefde. Liefde word nie net ontvang nie, liefde word ook verdien. Daai liefde wat jou man moet gee, is ook verdiend. Verstaan jy? Jou man sal jou lief hê as jy hom eerbiedig. As jy jou onderwerp aan God se woord, né? En is wat ek hom net gesê het, man se optrede moet waardig wees van die vrou se onderdanigheid, né? Ek wil eintlik ook mooi vir die man sê, moenie verwag jy vrou moet jou onderdanig wees as jy soos 'n vark gedra nie. Dis straightforward gesê, né? Ook nog 'n belangrike ding, mans en vrouens, moenie mekaar 'n rede gee om disloyaal teenoor mekaar te wees in die huwelik nie. Moenie vir mekaar goed wegsteek nie. Moenie vir mekaar moenie vir mekaar 'n rede gee om disloyaal te wees nie. Het sy op watter gebied ook al. Moenie daai geleentheid skep nie, want die vyand sal dit gebruik. En hy sal ek ben dis juist, die plek van die huwelik is juist die plek waar jy kan veilig wees. Onthou ek het 'n preek nog gedoen oor leuns, ek gesê dis juist die plek waar jy kan in vryheid leef. Ek praat nie van as jy bietjie oordryf oor iets of wat ewe nie. Ek praat van regtig waar vir mekaar op goeders wegsteek en op die einde van die dag kry mense seer in die proses. En het breek vertrouwe af. Ok, so, moet nie van mekaar, en ek gaan weer klem oplet, die groe ding is, moet nie van mekaar verwag om buitenkant Godse woord op te tree nie. Ouer vrouwe, julle moet die jonger vrouwe leer, en die jonger vrouwe, julle moet teachable wees, moet nie eie wijs wees nie. Weet nie so, die oud tannies het ervaring, hulle ken die lewe, hulle sal daar deur, vat raad van hulle. Kom, ek gaan vir jou sê, moet nie altyd eie wijs wees nie. En hier wil ek behandel mekaar met wederzijdse respect. Wanneer hulle mekaar gerespekteer is wat Christus ook gerespekteer is, dan sal daar iets anders te wees. Sagte woorde, praat so wat Jesus met sy volgeling sou praat. Nou, bid saam, bestudeer die woord saam, doe Bybelstudie saam, lag saam, huil saam, speel saam, gaan groot. Maar die ding is nie soos van tree op soos binnenkant Godse woord. En dan wil ek afsluit met die tekstvers, Hebreërs 13 vers 4. Hebreërs hoofstuk 13. Hebreërs 13 vers 4. Laat die huwelik in alle opsigte eerbaar wees en die bed onbesmet, want God sal hoereerders en egbrekers oordeel. En as jy nou weer gaan lees in Efesiërs 5, nee. Vrouwe, hoor nou alles wat ek nou vandag genoem het. Kan jy sien, ek het die hele boodskap saamgestel net uit Efesiërs 5 uit. Hoor wat sê hier so in Efesiërs 5, gaan dit net weer lees. Vrouwe, wees aan julle eie mans onderdanig soos aan die Here. Want die man is die hoof van die vrou, soos Christus ook die hoof is van die gemeente. En hy die verlosser is van die lichaam. Maar soos die gemeente aan Christus onderdanig is, so moet die vrouwe dit ook alles aan hulle eie mans wees. Manne, julle moet julle eie vrouwe lief hê, soos Christus ook die gemeente lief gehad het, en homself daarvoor oorgegee het.
en om het te heilig, nadat hy het gereinig het met die waterbad, dier die woord, zodat hij die gemeente voor hom kon stel, verheerlik sonder vlek of rimpel of iets dergeliks, maar dit heilig en sonder gebrek sou wees. So moet die man sy eie vrou lief te hê soos sy eie liggame. Wie sy eie vrou lief het, het homself lief. Want niemand het ooit sy eie vlees gehad, maar hy voet en koester dit. Net soos die Here die gemeente. Want ons is die lede van sy liggaam, van sy vlees en van sy bene. Daarom moet die man sy vader en sy moeder verlaat en sy vrou aankleef, en hulle twee sal een vlees wees. Hierdie verborgenheid is groot, maar ek sê dit met die oog op Christus en die gemeente. In alle geval moet elkeen van julle ook afsonderlik sy eie vrou lief hê, en soos homself, en die vrou moet aan die man eerbiedig. Kan jy sien dat alles wat ek vandag genoem het, is eintlik 'n samenstelling en 'n opstel, hoe kan ek sê, net een opsomming van Efesiërs hoofstuk 5. Wat God verwag van man en vrou in die huwelik. En ek wil vir jou sê, as jou huwelik bietjie de mekaar is, as daar dinge is wat jy reg is nie, jy het vandag hierdie goed gehoor, jy weet vandag waarom te gaan soek. Jy weet vandag waarom reg te maak. Jy weet wat die Here van jou verwag as man en vrou. Daarom, behandel mekaar in die huwelik soos wat God se woord het voorgeskryf het. En tree op binnenkant God se woord. En ek beloof jou, jou huwelik sal geseend wees. Maar die oomblik wanneer die buitekant God se wil beweeg, die orde van God die mekaar krap, dan gaan jy sien, die hele huwelik val ek so uit mekaar uit. Amen. Ek hoop het jy hele gebles vir my. Kom ons sluit af. Vader, baie, baie dankie vir hierdie woord wat jy met ons gedeel het, Here. Vader, ek weet het was een lang woord gewees, maar Here, ons het toch hieruit geleer. Here, seën die woord op ons harte, en mag het lewens verander, Here, mag het verhoudings verander. En mag het mense nader bring aan U, my God, en ons eer U daarvoor, in Jesus naam. Seën die woord op ons harte. Amen en amen. Ek hoop regtig vanmôre het julle gebles. Ek hoop regtig vanmôre het vir iemand iets beteken, en dat jy leiding gekry het vanmôre. En prys die